Dit gaan op hierdie stadium slegter met Israel as wat dit ooit in sy geskiedenis sedert 1948 gegaan het, in soverre dit vernietiging op eie bodem aanbetref. Daardeur sê ek glad nie Iran is aan die wen nie, ek sê bloot, en dis feite, dat Israel was nog nooit so getref soos tans nie. En dan sê hulle self dat hulle het 'n opsie oop wat hulle kan volg. En hulle sê daar, "If we fall, everybody falls with us." En dit gaan rondom die kwessie van die Samson opsie. The Samson option, die Samson van die Bybel wat die paleis se mure in mekaar ingetrek het sodat die gebou in mekaar getuimel het op almal wat daar binne in was, maar ook op hulle self. En daarin lê die waarskuwing baie ernstig dat die Samson plan maak gereed vir as Israel hierdie oorlog gaan verloor, dat hulle kernwapens gaan gebruik, maar as hulle besef hulle gaan onder, gaan hulle hulle self, maar ook die res van die wêreld in die proses vernietig.